Hi guys, welcome back. Today we're going to learn a poem, My Kos, means my food. Hallo maatjies, vandag gaan ons gediggie leer, My Kos. So luister mooi en jy kan self saam lees. Ek het 'n piesang, appel en 'n peer. As ek dit eet, kan ek mooi leer. Pasta en vis is gesond vir my. Eet, eet, eet tot ek vol punte kry. Well done. You did great. Now let us try again. Mooi so, maats. Julle doen goed. Kom ons probeer weer. Remember, you may pause the video so that you can go over the poem once again. Are you ready? Let's go. Ek het 'n piesang, appel en 'n peer. As ek dit eet, kan ek mooi leer. Pasta en vis is gesond vir my. Eet, eet, eet tot ek vol punte kry. Wow, you did so great. Julle het baie goed gevaar. Baie dankie, maats. Tot volgende keer. Totsiens.